My gas van net nou, Zain Johnson, volg beslis in haar pa, die bekende radioaanbieder Zain Johnson se spore. En met Vadersdag om die draai, om die waarheid te sê, net so 2 of 3 dae weg het, ons besluit om hom nou ook in te trek, sodat ons meer kan uitvind oor die pa en dogter se verhouding. So Zain sluit nou ook by ons aan via Skype. Hallo Zain. Dankie man, Nancy, hoe gaan dit? Dit gaan baie goed met ons. Mense wil altyd weet as jy 'n famous kind het, of die mense nou begin praat van Kia se pa, of as jy nog steeds famous Zain. Nee, kyk, op 'n call was ek Mr. Zain Johnson, die traffic man gewees, en almal het gesê, Zain Johnson, deesdae sê hulle net vir my, o, jy's Kia se pa. Ek het nie probleem met dit nie, né? Kia, sê vir ons iets oor jou verhouding met jou pa? Sure. Wel die ding is met my pa en ek, ons is albei baie lief vir gesels. So ek onthou baie, like jy weet, terug in my kinderdae, ek en hy sal gesels tot by 3 uur in die oggend. En dit was my altyd lekker, jy weet, hy sal soos 'n bietjie van die oysters vir my bring, jy weet, dan kry hy dit van die ouens af en dan kom hy daar en sê, okay, nou gaan ons nou dit eet. En dan sit ons daar en ons is besig met hierdie oysters tot 3 uur in die oggend toe en gesels ons en chat maar net oor die lewe en hoe dit gaan. So ek en hy is nogals baie close en ons praat albei baie. So soms jy beklei ons 'n bietjie oor wie moet praat. Ja. Yes, nee, ek kan hoor want ek wil jou pa nou inbring en jy gaan net aan. Zain, dan is 'n mens Zain, die mense is altyd dan nuuskierig in daai gesprekke tot 3 uur in die oggend toe. Moedig jy jou kind aan om in dieselfde loopbaanrigting te gaan as jouself? Die ding basies is, jy weet, hulle sê altyd, don't let your babies grow up to be cowboys. So dit is 'n situasie waar, jy weet, destyds het hulle vir ons gesê, jy kan 'n onderwyser word, jy kan 'n polisieman word, of jy kan 'n prokureur word, of jy weet so aan, want daar was mos nou niks ander uitweg vir ons om te wees, as jy weet, omroepers was skaars op daai tyd gewees. Ja. So aan die einde van die dag, is ek bly dat sy het my voetspore gevolg. Ek het vir haar gesê, toe sy kom en sê, ja, but I want to go be into broadcasting, en ek wil nou op 'n radio wees, en so aan te sê ek kan jou niks leer nie, al wat ek vir jou kan sê is, just have fun. Ja, maar jou eie voetspore het wel in die onderwys begin. Is daar vir jou iets te sê oor die verhouding tussen onderwyser wees en dan uiteindelik 'n aanbieder wat nuus en wat inligting vir jou luisteraars of kykers moet deel? Ja, ek dink, jy weet, as jy praat van onderwys en jy praat van die media, dan praat jy basies van opvoeding en jy praat van bewusmaking van dinge. So aan die einde van die dag, jy weet, ek was in Manenberg en ons het 'n groot taak gehad in daai omgewing om kinders 'n beter lewe te wys. En wat jy probeer met luisteraars ook, is presies dieselfde ding. Veral nou wat ons die COVID-19 het en ons het coronavirus en hierdie tipe van dinge, is dit altyd 'n geleentheid vir jou om beter dinge vooruit te bring. En the media needs to educate and the media needs to make an awareness. En dit is basies waaroor dit gaan. So Kia, jy is nou al lank self in die besigheid in radio en televisie en 'n mens wonder dan nou, sit jy daar voor die mikrofoon of staan jy voor die kamera en jy hoor nog so half subconsciously jou pa se stem wat sê, jy moet net fun hê. Weet jy nou, daar's nou eintlik iets wat my pa vir my geleer het en ek praat altyd oor dit, want toe ek begin het, jy weet, is mos nou baie mense wat jy ontmoet en jy weet nou nie watter rigting toe nie en jy weet, is like amper soos, soms sit mense te veel goed like, op jou en jy soos van, ek kan dit nie vat nie. My pa het altyd vir my gesê, weet jy my kind, ek gaan nou vir jou 3 dinge leer en jy moet dit nou net onthou, nou dat jy nou in die bedryf in is en hy het vir my gesê, always remain humble. Never forget where you've come from. Go in, do your work and get out. En tot nou toe hoor ek dit in my kop. En ek is die beste goed wat my pa vir my eintlik geleer het, veral always remain humble, jy weet. En jy moet nooit vergeet van waar jy nou eintlik van gekom het, want ons was mos nou arm toe ons nou groot geword het. En my ouers moet baie hard gewerk het om uit te kom by waar hulle nou is en by waar my pa nou is. So dit was nou eintlik vir jou 'n bietjie van 'n uitdaging en ek onthou dit en vir my was dit een van die beste goed wat ek onthou van my kinderdae en die woorde wat ek my pa gevat het nou saam met my in my werksplek ook, ja. Ja, Zain, jy moet maar
jy moet maar self Sergeant Johnson wees, soos wat Kia vir ewig gesê het, sy met die kinders is. Praat gou met my, Zain, oor die tegnologie. Toe jy omtrent so 20 jaar, 23 jaar gelede in die uitsaaibedryf begin het, het jy nog gedink, daar gaan 'n dag kom dat jy nie in die ateljee hoef te wees om uit te saai nie, of soos wat Kia nou doen, 50-50 van die huis af omtrent begin uitsaai het hierdie keer? Kijk, ek was gelukkig geweest toe ek begin traffic doen met KFM. Was dit 'n situasie van, ek was in 'n helikopter vir 4 jaar geweest. Ja. So dit was fantasties. Ja, in 'n helikopter vir 4 jaar. So dit was fantasties. So ek was glad nie in die ateljee geweest nie. So nou en dan ateljee toe om naweekskofte te doen. En na dit was ek in 'n traffic management center in Goodwood geweest vir 2,5 jaar. So traffic is 'n ding wat basies dinamies is. Dit is die ding wat staties is. So jy beweeg rond waar die tegnologie rond beweeg. En deesdae is dit 'n storie van traffic reports word van die huis af gedoen. Jy doen dit glad nie in 'n ateljee nie, want jy weet nie, hoe minder mense in die ateljees, hoe beter is dit deesdae. Ja, maar sê iets oor hoe die bedryf verander het met soos ek nou gesê het, dat Kia nou daar na huis gestaan het vir die eerste paar episodes van 50-50 en haar deel van die program daarvan gedoen het. Ja, kyk, 'n mens moet onthou dat dinge gaan nooit dieselfde bly nie. Toe ek in die uitsaaiwese begin het, het ons begin met LP's en vinyls en die CD's, ja. En die CD's in. En jou uittrek kaarts wat jy gekry het, wat jy moet insit vir die advertensies en so aan. Yes. En soos die tyd verander het, het tegnologie verander. En soos wat tegnologie verander het, moet jy saam beweeg. Ja. As jy nie saam beweeg nie, gaan jy agterbly. En as jy gaan agterbly, gaan jy jou passie verloor vir dit wat jy doen. Kia, hier's nou 'n laaste geleentheid vir jou, of 'n geleentheid vir jou, om vir die KLOP-kykers te sê, wie is jou pa vir jou? Ja. Vir my is my pa die rots in my lewe. Hy is ook my onderwyser, want hy het vir my baie geleer in my lewe. And he's also been my teacher in the way that he's guided me through life. Ja. And he's my power. En hy's ook my sonskyn. Hy het altyd vir my gesê, ek is 'n feetjie, so hy is my sonskyn. Wel, ons is hier by KLOP baie trots op wat hy bereik het en ook dat jy hom vandag so trots maak, Zain en Kia Johnson.